Ons gaan nou bij die begrip vraag van nader beskou. Nou, als vertrekpunt gaan ons die ekonomiese definitie van vraag gebruik. Maar voordat ons bij die definitie kom, die woord definitie, of die feit dat ons nou definitie gaan gebruik, moet bij jou soort van de vlaggie dat opkom. Sê maar, nou, definities bestaan uit sekere kernelemente. So in hierdie definitie van vraag, gaan ons ook dan sekere kernelemente identificeer. En dit is daar die elemente wat ons dan van nader gaan beskou. Hoe definieer 'n ekonoom vraag? Wel, ekonomies gaan sê, dis die hoeveelheid goedere en dienste wat 'n potensiële koper bereid is om te koop en in staat is om te koop gedurende tydperk. Ons kan drie elemente identificeer. Potensiële koper, met 'n bereidwilligheid en 'n vermoë. Met ander woorde, die koper moet in staat wees om die produk te koop. Ons drie kernelemente van ons definisie. En ons gaan elk van hierdie elemente bietjie van nader beskou. As ons dit dan gedoen het, het ons 'n beter begrip van vraag. En met hierdie beter begrip van vraag, is ons dan ook in staat om twee ander begrippe, wat ons al voorheen mee te doen gehad het, met basiese behoeftes en begeertes, om weer hulle nader te trek. En sê maar, okay, hoe verskil hulle van vraag? Is daar enige verskil tussen 'n basiese behoefte en of 'n begeerte en vraag? Al dan nie. Kom ons gaan kyk 'n bietjie.